Ja, hierdie disk is al dun, briekdisk, en hy is grof, weet jy. Ek het hy gekoop, maar hy voel my baie dikker, en hy is reg hierin, so, nou moet ek hierin afkry, maar ek weet nie mooi hoe nie. As ek hierdie eers los kry, die bracket uithaal, ja, dit is wat ek eers gaan doen. Okay. Net kyk hoe lyk hierdie ding. Smaak. 14. En voor ek kom probeer uithaal wat ek gaan doen. Ook wel my groot werk, man. Ek is nie rus groot werk vandag nie. Daar is hy uit. Kom hy uit. Mooi, nou moet ek hy. Kan hy uitkry. Losmaak. Nou moet ek so hierdie goedjies uitkry so. Tong kry. Hoe die vlak. Dit is Good night. Hij is uit. Hierdie enetjie wat uitkom. Dan is dit so wassertjie ding. Onthou.
Nee. Dan is er nog eerst wat is huis. Oké, dit is een 19 juli. Dit is 19 juli. So as hy, nou kom die wassertjie dan. Oh man, dat is nou weer veel. Kijk, waar is dit nou uit? Blij voor je uit. Ik ga dit doen. Ga ik hem ook nooit weer krijgen. Oké. Zo is het uit. So nou kan ik hierin maar beren. Nou nodig nie. Of later gebruik. Wat is dit? Nou moet hierin losgemaak word. Dit is punte hierso. Wat ek dink. Hier moet ek voor. Moet ek maar so vat. Hierdie bering het geval. Oké. Hom gekry. Agter nog in. Oké, dan moet ek weer daai 14 wat ek nog gehad het. Ek het hier gelos maak. Kijk eens, loskrijgen. Nee, die gaan we even kwijt. Nee, maar. Goed. Oké. Mooi man. Nou, lekker. Ja, ik krijg. Verlof krijg. Mooi man.
Vorwind blijft draaien die hele tijd. Dat is gewoon los. Voel zo maar eens naar recht. Oké, hij is omgedraaid. Hoppala. Oké, waar is het los? Nou, moet ik. Die bedrijf moet los geweest. Hij komt stuk voor stuk uit. Kijk, deze ouwe. Niet zo stuk. Dan is er hier niet. Kijk. Die kant gaan in. Zo op. Maar lekker. Kom maar nou zo. Dat is ook nog verkeerd. Nee, kom zo. Komt zo. Ja, kijk hier zo. Goed, dat is goed. Laten we weg eens kijken. Kijk maar eens op. Dat wordt niet zo door elkaar vast, man.
reg. Hier was hy. Hier is allemaal er mooi in. Hier is ook, die het hy ook gevat. Is die kant alles, so is reg hierin. Nou moet ek net voor ek hom terugsit, gaan ek net gou eers, ek moet gou weer 'n keer hierdie sok van. Ek gaan gou daai sok uithaal. Dan kan ek net die storie terug mekaar sit. Ja. Daar is die ou sok. Oh. Nou nee. Ja, wat? Ek het daar 'n bietjie vloot in is. Gaan maar uitgooi. Kyk, aan net terug sit. Kyk, hy het 'n bietjie uitgegooi. Moet baie 'n bietjie gehad. Nou het ek 'n Monroe gekoop. Monroe. Ek kry 'n gas ook. Kyk of hy pas. Lyk so. Ja, ek kom nou met 'n nuwe bout. Sê. Zo vastmaak. Dan kan hy ook terug omplaat gaan. Zo. Gaan mekaar sit. Oké, nou ek gou hierdie storie terug mekaar sit. Kan ek hiel terug sit.
Kijk, was onderste bering. Kijk, daar is hy. Nou, kom daar ander bering wat geval het nou, né? Grond uitkry so. Ek moet gou weer 'n bietjie grease pak hierso. Nou wil gebruik. Druk hierso. Ek glo nou kan te veel grease. Dan sit nie grease. Meer hy net, meer smeer hy. Beter. Mooi. Mooi. Kijk, nou heb ik nou een lap op. Hey. Ik eet zo mijn lappen. Oké, maar nou kom die bedrijf in zo. Oh, zo. Pijntjes, hè. Met een pijntje daar. En daar. Weer lap. Dan kom die. Buiten. Ja, sy spanner. Ja. Kijk. Kijk, niet te vast is nie. Draaiwiel nie. Net so lekker vast is. Baie goed. Klik op brand, blik uit. Niks nie. Blik skoon op brand, blik uit, niks nie. Dit is oké, boom. Net voel wanneer ek begin byt. Ja. Voel heeft my reg nou. Nou kom hierdie bedryf in. Nou moet ek soek vir die kyk waar is daai ander splitpunt wat nie lê. Goed mais. Ek kan vat hierso. Ach nee maar. Och nee, net nie dit nie. Waar is daai gaatjie van hom nou? Sien ek nou raak nie.
Hier van Vongendal toe. Kijk, gemaakt of het hier gegaan het so. Ek glo nie hy gemaklik weer uitkom nie. Okay. Dis nou in. Mooi. Dan moet ek hy bracket agterin kom en dan sit. Bracket. Sy bout, sy nut. Ja, is dit. Ja, kom aan binnekant, ja. Oké, vat. Washer. Vat hy. Nou is het weer 14 dan gewees. Waar is die 14? Oké. Hij is gereed om die kar te gaan. Nieuwe sok, nieuwe breakdisc. Het gaat aan. Het gaat aan. Mooi man.